Goeiedag, hartelijke kijkers. Ons is blij om weer bij u te wees. Hier bij mij is Daniel, Daniel Koetser. Blij jij kon hier in die jaag. Hallo, Daniel. En die hitte is weer oor die 30 graden in die kou vandag, nee? Jy sien, want ons het gepraat in die winter, nou binnenkort klaar ons weer oor die hitte. Ja. En ons het ding waar ons nou klaar is hier die hitte in die droogte. Ja, droogte. Want soos ek elke liewe dag oor die berg reis, sien ek die dam word al hoe leer en al hoe leer. Ja. En ons water raak al hoe minder in die Kaap. Ja. Ja, ja, die mense moet bid, die mense moet bid vir die mense in die Kaap. Dit is werkelijk so, ons gaan net een bietjie kyk hier so in, daar is nog een paar dinge wat hier aangaan, met ons leiers in die Kaap, as gevolg van die waterkrisis. Ja. Maar anyway, ja, dit is ook die eerste dag van school vandag, in die tyd waar die kykers die program sien, ons is nou vandag op die eerste dag van school terug hier in die Kaap, en ek sien Bernard het vir ons nieuwe schoolboekies gebring hier so. O, jy praat van hierdie boekie? Ja. Ok, ons gaan nou oor hierdie boekie praat. Ek wil net gauw oor twee ander saakjes praat. Misschien moet ek eers vir jou noem. Jy weet, die eerste keer toe ek kennis gemaakt het met hierdie sogenaamde free-to-air TV-kanale, was het 3ABN. Ja. En ek kon dit destijds by my kom installeer daar, dit was een groot skottel, ek denk 1.8 meter waar hy baie groot is. Jo, jy jo. Weet, hy is nou nog daar. En toe kry ons 3ABN. En ek was so opgewonden oor hierdie 3ABN se program, ja. Verskriklik. Nou, ongelukkig saai nie op die oomblik meer uit na ons land toe nie, want die mense het om dit nie ondersteun finansieel nie. Ja, dit is baie jammer te. Is baie jammer. As mense nie geld gee nie, dan hou hulle op, jy verstaan. En jy weet die ding is nie, ek het self 3ABN gekyk, maar nou, obviously, na dat jy dit gekyk het in Goeters N, daar is verskriklike baie goeie programme daar opgewees. Vreselike goeie programme. En het was so jammer te dat het toe dit klaar was. Ek weet, mense amper hartseer gewees precies, daar. Precies, precies. Jy kan nie geloof dit gaan klaar wees nie. Ja, maar het kom daarop neer. En het is baie keer in die lewe so, jy moet iets wat jy het waardeer terwyl jy dit het. En dit ondersteun. Ja, maar dit is wat ek bedoel met die waardering daarvan. Ja. Jy moet hom nurture en jy moet hom ondersteun. Ja. Want binnenkort is hy weg. Ja. Ja. En as hy weg is eers, dan mis die mense dit. Ja. Die mense weet nie, ons het gehad nie. Jy weet wat my altyd daar sal bybly, is dat altyd so gewys, een keer een jaar, want hulle gehad wil noem, een kampvergadering, een campmeeting. Ja. Dan het hulle hoofsprekers daar, en Danny is daar, en die ander leiers, dan het hulle so een lang naweek, of so een week lang so een kampvergadering. Ja. En ek het altyd gewens, ek kon soen toe gaan, ek gedink om soen toe oor te vlieg, nou is natuurlijk een bykie baie geld, nee, ek het nou nie so ver gekom nie, maar ek het so gewens, ek met al die mense praat. Nou, ek wil vir die kykers sê, ons het nou hier so aan die Kaap iets soortgelyks. Ons het ook een kampvergadering, waar u met die sprekers van hierdie TV-stasie kan praat. En ek dink vooral hierso aan Eben de Jager, wat baie uitsaai, en ook vir Reinhard Stanner, wat ook baie uitsaai. Hulle gaan die twee hoofsprekers wees by die kampvergadering. Ek gaan ook daar wees. En jy, gaan jy daar wees? Man, ek het ongelukkig getroue aan, maar miskien, ek probeer nog uit die troue uitkom, moet baie. Ja, jy het my verdediging, jy het daar nou een geldige verskoning. Ja. As die mense my vraag, waar is jy, sal ek sê, nee, die keer jy een geldige verskoning, maar jy gaan nie ander keer weer een geldige verskoning heen. Ja, nee, ons so, sal ons, kyk, ons, miskien ons sal, is ek daar, is 50-50 op hierdie stadium. Ja, ons sal jou verskoon, dat jy kan gaan sending werk doen daar by die trouwe ook nie. Dit is nie jou trouwe nie, nee. Nee. Nee, eenmaal was genoeg. Eenmaal was genoeg geweest. Jy moet baie energie vir die story. Ja, en ek begin van een nachtmerrie so trouwe, nee. Dit is een grapje voor later daar. Nou ja, ek is jy verskoon. Nou, hierdie kampvergadering word gehou by Hartenbosch. Nou, dit is nie een ambtelike homebase kampvergadering nie, maar die homebase sprekers is daar die hoofsprekers. En dit word gehou by Hartenbosch kampgronde 29 maart tot 2 april, oor daar die lang naweek. En daar is staanplek vir karavane, staanplek vir tente, daar is kamers wat die mens kan hier, 4 beddens in een kamer daar, jy kan al die etes kry, maar jy moet bespreek voor die tyd. Jy kan kom as een dagbesoeker, as jy vir die dag wil kom, mense wat daar nabij bly, jy kan daar kom oorbly, of jy kan by ander plekke bly en elke dag kom bywoon. As jy belangstel om hierdie kampvergadering by te woon, waar homebesprekers, die hoofsprekers is, stuur my een SMS, of e-post my, of een WhatsApp my, dan stuur ek u hierdie aansoekvorm waar die prijse aangee, prijse van die etes, verblyf enzovoorts, maar as jy kan, kom woon het by, en maak persoonlik kontak daar,
met Eben de Jager, met Reinhard Stander en ook met myself. En die volgende kampvergadering sien ons jou weer daar nie, as jy die trouwe weer moet gaan. Daar is misschien nog een kans dat ek gaan kom. Dit klink baie lekker, die lekker ding van Hart en Bos, en Mosselbaai, is altyd, wanneer jy ook al daar kom, dit is half so vakantieatmosfeer. En het is altyd lekker weer. Hulle sê, is van die beste weer in die land daar. Nee, dit is die matigste klimaat in die land, daar hele wereld. Maar niet te min, as jy daar kom, dit voel al eeuwig weer vakantie is as jy daar kom. Ons gaan gereeld soon toe. My dochter speelt tennis en hulle het altyd die tennis tournaments daar so in Mosselbaai, Hart en Bos en onze familie daar so. Is een baie lekker plek om te wees. Maar jy moet ook onthou, dit is die vakantie mekka van die Afrikaner dom in Suid-Afrika. So die mense moet onthou, as jy plek wil kry met jy bespreek voor die tyd, jy gaan nie op een last minute daar inkom nie. Want dit is eenvoudig, dit is vakantietyd daai tyd en het gaan, dit is vol. En is lekker weer nog daai tyd van die jaar, is net voor die winter begin. So ja, mense moet maar definitief voor die tyd. Ons het gelukkig familie daar, so as ek besluit ek kom op last minute, dan gaan ek dan tenminste verblyf hê. Prachtig, as ek wil gaan. Ek wil ook net noem, ons het laas week hiervan gepraat, oor hierdie mannekamp, die 4x4 mannekamp, wat ons al die kykers uitnooi om ook by te woon. Dis nou bietjie vroeër, 23 tot 25 februari. En dit is net buitenkant van Leersdorp, by Kaaimansgat, hoog in die berge. Kom saam sien, dit is ook een baie, baie lekker outing, soos hulle nou in Engels daar sê. Dan wil ek kom by hierdie boekie, en hierdie boekie is nou regtig een baie, baie interessante boekie, en ek wil die kykers aanmoedig om hierdie boekie te koop. Nou, as jy kyk daar na die buitenblad, dan staan daar finale eindtyd waarskuwings. Boekie 1 van 4 boekies, 7 series per boekie, en daar staan die engel daarso. Tyd op aarde is amper verstreke daarmee, die uurglas loop uit. Ware aanbidding teen valse aanbidding. En hierso is daar 7 onderwerpe in. Eerste ene, lig in 'n donker wêreld. Tweede ene, Bybel voorspel die toekoms. Derde ene, die Antichris. Vierde ene, die Antichris se helper. Vyfde ene, die eerste engel boodskap. Die sesde ene, die tweede engel boodskap. Die derde ene, die 7 ene, die derde engel boodskap. Nou ek wil sommer, heel moet sommer nou op die skerm sit daar, waar hulle die boekies kan bestel. En hierdie boekie, die skrywer is Wally van Wyk, en Wally van Wyk bly in Parys in die Vrystaat. Soos ek kan sommer, as hy daar nabij bly, of in Parys bly, sommer soon toe ry na sy huis, en by hom gaan optel hierdie boekies. Die e-pos is op die skerm daar, ook sy selfoonnommer, bel hom, en ek kan hierdie boekies direct by hom kry. Nou wat vir my oulik is, hierso op die eerste bladsy, daar staan, einde van alles is aan die kom, finale eindtyd waarskuwingsreeks. Vriend, skryf Wally hierso, voordat ons die reeks van 7 lesings aanpak, wil ek hier eerst net 'n paar vrae vra. Glo u in Jesus' spoedige koms? Wil u hierdie wêreld en al sy probleme en smart verlaat en saam met Jesus gaan woon? Vir altyd by Jesus wees, daar waar geen sonde, pyn, lyding of dood is nie. In hierdie boek van 1 tot 4 eenhede, gaan ons u op 'n reis neem van egte en valse verdraaide leerstellings in die kerk en die impak wat het op u lewe kan hê. Waarheid bring ons nader aan God. Kijk daar, hierdie is nou een regte waarheid. As jy die regte waarheid bring, dan bring het ons nader aan God. En jy weet, net terwyl jy dit nou lees, nou lees ou hierdie boekie, en vanoggend laat het my nou weer aan dink, waar ek by een kliënt werk, wat nou, hy glo nou nie in God en die Bybel en die God nie. Dit word daar gesê, voor jy even selfs verder gaan met hierdie boekie, jy moet in Jesus Christus en God glo en in die Bybel glo basis. Dit is een baie belangrike vraag, want anders help die rest nie. Anders gaan al die argumente by die water uitval, dan help het nie as jy gaan na die 10 gebooie toe en al die ander goed wat het sê, wat die Bybel sê, dan is het irrelevant. En die feit van die saak is, as hy ou dan nie in die woord van God glo, in die waarheid glo nie, dit is die center van alles. Jy moet soekende wees na waarheid, nee? En as jy behoefte het om die waarheid te ontdek, sal God die waarheid tot jou bring.
en die waarheid sal jou nader bring aan God. Jy weet, as jy klaar aan glo, dan kan 'n ou werk aan 'n ou. Jy weet, dan kan jy vir hom ander fasette van die waarheid inbring, maar as jy nie in die kern glo nie. Precies. Dan is dit 'n moeilike situasie. Ja. Jy weet, dit is harde nou waar, klippe. Baie harde klippe en die mense dwaal rond. Ja. Hulle sien nie die waarheid nie, hulle sien nie die lig nie. Baie mense wil nie die waarheid sien nie. Hulle maak doelbewus hulle oë toe. Hulle wil net gesus wees in wat hulle het en glo of nie glo in hulle ongeloof. Hulle wil nie verder weet nie. Dit is baie moeilik om met sulke mense te werk. Ja. Jy weet, ek en die bouer vanoggend nou staan ons en kyk vir mekaar. Hy glo in God. Hy's 'n sterk Christen. Hy weet baie, want hulle bestudeer ook die Bybel baie en alles. En ek en hy vir mekaar, en ons hoor hoe die eienaar, ons kliënt nou praat daar. En jy kan sien, ek en die bouer, klik, die ou weet van 'n klomp goed nie. Hy weet nie hoekom sekere goed gebeur nie. Hy weet nie hoekom sekere goed op hierdie aarde aangaan nie, want hy weet nie wat die waarheid sê nie. Al hierdie goed wat ons nou oor gaan lees, en hy weet staan nie, in die Bybel. Hy weet nie van die eindtyd waarheen nie, en die eindtyd gebeurtenis niks nie. Hy het geen clue daaromtrent nie. Jy weet, en dit is die wonderlike ding van hierdie stuk en goed wat ons nou lees uit hierdie boekie uit. Dit wys jy net weer eens daar dat die woord van God is basies die enigste boek wat vir jou die waarheid gaan vertel. Presies. Die enigste betroubare boek wat jy kan gaan meet. Ja. En dit staan so daarin en dit is besig om so te gebeur en al die afgesien nou van al die geskiedenis wat nou al klaar so gebeur het wat jy kan gaan meet ook. Ja. Geskiedenis was daar, jy kan ons gaan kyk wat sê dit. Ja. En dan gaan kyk jy, dit is lang voor het voorspel het, dit is voorspel en toe het dit gebeur so. Precies, ja, ai. Ja, jy weet, en dit vat my sommer na die bladsy 1 hierso, waar het sê, 'n lig in 'n donker wêreld. Ja. Jy weet, waarom is studie van profesie? As jy kyk na hierdie programme, jy weet, National Geographic en daai programme, dan sien jy baie waarvan hulle praat. Hulle sê die meeste mense stel vandag belang in die dinge wat hulle nieuwsgierigheid prikkel. Profesie is een daarvan. Sommige spits hulle toe op Nostradamus, Sine van Rensburg, Mary de Eddie Baker, Haida, Elkes. Jy weet, en is nog maar 'n paar name te noem. Weer eens, as jy na hierdie ouens se profesie gaan kyk, die goed is partykeer, dit is die mekaar, ja. Dit maak nie sin nie, ja. Daar is klaar klomp bewys dat dit nie so is nie, maar as jy die Bybel gaan vergelyk, dit het al klaar so gebeur. Precies. En die probleem is, ouens wat nie belangstel om die Bybel te gaan lees en bestudeer nie, mis daai geleentheid, hulle mis dit. Ja. Met ander woorde, daai manual staan daar, nou weet hulle dit nie, omdat hulle nie die Bybel gaan lees het nie, daai geskiedenis het klaar gebeur, dit het al reeds so gebeur. Nou hier so 'n paar bladsye aan, is daar 7 beginsels om die Bybel beter te verstaan. Beginsel nummer 1, nou vra hy so, wie volgens Matteus 5 vers 6 sal versadig word? Die Bybel vertel, die wat honger en dors na geregtigheid, nou hoor daar, jy sien, die mens wat honger en dors, wat meer wil weet van die Bybel, hulle sal versadig word, hulle sal kennis kry. Jy weet, soos jy praat nou daar met jou werkers en vriende, jy weet, ek praat ook, ek het altyd 'n boek of 2 by my, jy weet, of die Groot Stryd, of hierdie boek van Dr. Roy Spamer, of wat ek vir mense gee, as ek sien hulle stel belang, maar dit help nie, gee daar die mense, soos jy noem, wat niks weet en niks belangstel nie. As mense soekende is, dan sal hulle oop vir die waarheid, dan kan jy iets gee, wat laat die Bybel bietjie beter studeer, dan kan jy vir hulle so 'n boekie soos hierdie gee, dan beteken dit vir iets, maar as hulle soekende is, dit beteken dit niks nie. Hier is nou 7 beginsels, nê? Hoe kry ons wysheid, kennis en verstand? Efesiërs, en aan julle sal die gees van wysheid en openbaring gegee word. En so gaan aan hierso, 7 beginsels om die Bybel beter te verstaan. Jy sien, en dit is weer eens, dit indruk my net weer eens, dat as jy dan belangstel in die Bybel, dan maak dit vir jou so oop. Ja. Die Heilige Gees. Precies. Hy help jou, hy stuur jou dan. Precies. Hy wys jou, maar kyk wat staan hier. Maar dan moet jy wil. Precies. Jy weet, in die Bybel sê ons vir ons, die wat soek, sal vind. Precies. Jy weet, dis al hierdie ou gesegdes. Ja. Hier, die Bybel voorspel die toekoms, nummer 2. Wie ken die toekoms? Een van die grootste uitdagings vandag is om die toekoms te ken en om te weet wat sal môre of volgende jaar gebeur. Ja. En dan behandel hy dit verder, hy sê, kan die Bybel ons vertel van die toekoms? Wat doen die Here wanneer daar 'n raadsbesluit oor die toekoms gemaak is volgens Amos 3 vers 7? Want die Here
doen niks tensy hy sy raadsbesluit aan sy knegte, die profete, geopenbaar het nie. Hy lig hulle in vir die tyd. Ja. En deur middel van die Bybel lig hulle in van eindtyd gebeure. Ja. Ja. Hier is nou op 'n paar volgende bladsye is daar nou 'n pragtige prentjie van die vier diere. Hierdie boek is nogal in kleur. Kira, die leeu, die tier met die verskillende koppe daar, die beer met die klomp tanden en die draak daar, en gee een hele verduideliking oor al hierdie wilde diere. Wat hulle beteken daar aan die profetiese woord? Jy weet, in net die prentjie nou, die story in openbaring van die prentjie nou, ja. Het baie mense van die lees van daar die story afgesit, omdat hulle lees van die klomp drake en diere en goeders, nie. Dan los hulle dit somme. Ja. En dit is dus om een gedeelte van een manual, van een ingenieurs machine wat jij moet werk, te versuim om dit te lees, en het dan toe te pas. En dan gebeur daar ongeluk of die machine werk nie. Ja. Want jy het nie die stuk gelees nie. Precies. As jy die stukkie gaan bestudeer, dan kom jy achter, maar het dan het jy die inzicht. Maar dit, weet jy hoe die part in mekaar in pas? Dit is een ou gezegde, KISS, keep it simple, stupid. Ja. Jy moet net een stukje gaan lees het, ja. Dan sê jy dit verstaan het, en dan sê jy verstaan precies wat in die wereld aangaan. Precies. En so makkelijk soos dit. Precies. Ja, en, dan, en hier by my het ek nou weer, die antichrist, wie is die antichrist? Daar is een verskriklike belangrike vraag, een verskriklike belangrike vraag, en wat so oulik is, hy word als beantwoord, uit die Bybel uit. Precies. Nie klomp idees of thumbsucking en raaisels en goed nie. Ja. Dit kom uit die Bybel uit. Ja. Het ek nou, hierso, prachtige seksie oor die klein horinkie. En jy weet, hierdie klein horinkie, Martin Luther, het baie geskryf oor die klein horinkie, Martin Luther het al die profesie correct verstaan. En daar's beelde daar van die gebouwe daar waar hy geblei daar, ja. Van die klein horinkie van al die diere daar. Ja. En hierso is een baie mooi print, nee, kleurprint, van die 1260 jaar profesie. En dit profesie eindig in 1798, diezelfde jaar waar Napoleon gestuur het, sy generaal Berthier, om die paus gevangen te neem. Nou daar die paus gevangenis is een kardinale tyd eindpunt in die Bybel. En ek kon nie Napoleon het eens geweet nie. Ek bedoel, as hy hier generaal gestuur het, een jaar vroeger of twee jaar vroeger of een jaar twee later, dan sou dit in die profesie ingepas het nie. Sou nie so gewerk het nie. Maar precies in dieselfde jaar. Ek glo nie, hy het geweet, dat hy vervul profesie nie. Ek weet of hy die Bybel geken en verstaan het nie. Hy is gekies gewees om daai stukkie geskiedenis te vervul deur God. En dit is weer eens net, dat jy kan maar die Bybelse profesie vertrou. Ja. Los hier die ander ouwense goeder uit. Ja. Maar lees dit, is interessant en goeders. En ja. Misschien hier en daar, die ouwens misschien een bykie visie gehad, en hulle het baie logisch denkend gewees en alles. En partij keer is dit nie eens nog... As ek en jy nou hier moet sit, en ons maak een voorspelling oor ons huidige regering, ja. Dan gaan ek allemaal vir jou 90% sê, ons gaan akkuraat wees 90%. Dit vat nie een brain scientist, soos hulle so sê. Jy kan al die tekens sien, al die tekens kan jy sien. Ek gaan nou lach oor, om te sien wat hierdie ouwens bezig is om te doen, dat dit op een negatief gaan uitloop nie. Ja. Jy hoef nie een sielkundige te wees, of een ou wat hoogst intelligent te wees nie. Een average ou kan vir jou sê, dit gaan val. Net precies. Uit een besigheids- en een logika perspektief uit. So baie keer het hierdie ouwens gegaan, hulle was miskien nou, hoe sal ek nou sê, hulle was diepdenkers gewees en goed, en gaan skryf hulle goeders, maar as jy na die Bybelse goed toe gaan, dit gaan oor duisende jare, en die goed het waar geword. Precies. Die goed het definitief waar geword, en dit is wat het so, nie net interessant maak nie, wat dat het so maak dat mense moet dit baie ernstiger opneem, en sê, maar luister, ek moet ek so een aandag gee aan, want hier staan dit, dit gebeur nou. Ja. Maar die mense dan is so besig, hulle staan nie belang om te gaan lees van die klein horinkie en sy kenmerke nie, wie is die klein horinkie? Daar is hy, klein horinkie, daar staan dit, geprint, nee? En hy gee alles vir jou hierso, en jy weet baie keer, hierdie ouwens, ons moet so dankbaar wees, dat daar sulke ouwens is, wat gaan grou het in die Bybel, en al die tekstverse mooi achter mekaar gebou, en die wiskunde daarby gesit het, precies, die wiskunde, en sê, maar kyk hierso, kyk hoe die goed by mekaar gekom, ja. Dit is soos die Ivan Panin, wat een wiskundige was in Rusland, sy vrou het die Bybel bestudeer, in haar groot onder in haar huis, wat ook al, ja. Hy het daar op een latere stadium gevang, in die tijd was in die communisme, jy mag nie. Ja. Dit was groot stories gewees, en die ou het gewerk vir die KGB, en dit kon om sy werk in sy leven gekos het. En, dit, weet jy nie hoe werk die Heilige Gees en die Here ook met hierdie goed? Sy vrou het vir hom gesê, jy gaan bestudeer die Bybel en sê vir my of jy saamstem aan my. Nou, hy is een wiskundige gewees. Hy het nie eers begin, jy kan die story gaan lees, Ivan Panin, hy is een van die Nobel Vredesprys wenners.
En hy het die getal 7 opgetel, toe hy begin het om die Bybel te lees, toe tel hy 'n formule op van die getal 7, reg aan die begin van die Bybel, toe tel hy dit op met sy wiskundige brein. En geen mens kon dit so laat skryf het nie. Met ander woorde, die Bybel is heilig geïnspireerd. Hy het dit opgetel, kan dit gaan lees, gaan kyk, Ivan Panin, P-A-N-I-N. Ja. Baie interessante story. En mens, dis hoe ek sê, mens moet so dankbaar wees vir sulke ouens wat hierdie datums aan mekaar kan sit, om die somme by mekaar te maak. Precies. Want as jy dit wiskundig by mekaar bring, dan kan dit nie toevallig wees nie. Precies. Ok, nou volgende, hierso is 'n print van die eerste dier en van die antichrist. En reg oorkant die bladsy hierso, is daar die print van San Francisco Chronicle. Masolini en Gasparri. Nou, Gasparri was die paus van daai tyd gewees nie. Seek historic, they sign historic Roman pact. The memorable document, healing the wound. Nou kyk, daar gebruik hierdie wêreldse koerant, een Bybelse term van healing the wound. Ek wonder of hulle geweet of wat nou maar net terloops was. Jong, partykeer dan denk ek, selfs met ons van vandag, die mense, hulle weet. Jy sien? Maar hulle deny dit. Hulle wil het nie, en die openbaar erken dat het so is nie. Ja. Want dit is te toevallig om dit so daar te skryf, want het kom uit die skrif uit. En daar is het direct die jaar nie, 1929. Extreme cordiality was displayed on both sides. Weer eens, ek glo nie Masolini het geweet, hy vervul Bybelprofesie nie. Ja. Ek glo nie het geweet nie. Uiters interessant. Hier het ek om die antichristse helper, die tweede dier wat uit die aarde uitkom. Dus ek kom hierdie boekie so interessant is. Ons gaat vir hier is het en praat oor hierdie boekie. Die mense moet hierdie... Hier is het ek weet ons tyd is min en dit is hoekom, ons kan nie alles lees hier, Johnny. Je weet, het wordt net al hoe interessanter en dit is hoekom ek sal sê, die kijkers moet hierdie boekie bestel. Dit is een baie interessante boekie om te lees. Ek wil sommer reg nou weer op die skerm sit, die skrywer se kontakpersonehede, laat jy te kan neerskryf by hom bestel. Ja, hierso is nou op hierdie bladsy God se laaste waarskuwingsboodskap aan die wêreld. Die eerste engel boodskap van Openbaring 14. Uiters interessant. Ja, die volgende interessante in artikel 5, die toekomstige rol van die tweede dier en dan in hakies die VSA afvallige protestante. Ja, die rol van Amerika, nee, nou, ek weet nie of Trump direct daarin is, nee, ek kan nie op hierdie stadium sê nie, maar moet later kyk en sien wat sy rol hy speel, maar hy het nou natuurlijk Jerusalem erken, nee, as die hoofstad. Ja. Nou, ek weet nie of daar die direct in profesieën is, nee, want dit was al lang al dat Jerusalem die hoofstad is volgens die Israel en die Jode, nee. Ek weet nie dat Trump besef, hy is in profesie nie. Ja, miskien is hy misweet nie mooi nie. Hier is dan nou weer die tweede engelboodskap. Wat dit behels, hoe dit verskil van die eerste engelboodskap? Die begindatum van die 2300 jaar profesie. Weer eens die tyd profesie, nie? Uit is interessant. Dan is hier so, die derde engelboodskap. Dan sê hier so, die derde engelboodskap is seker een van die meest ernstige boodskappe wat hierdie wêreld ooit gehoor of gesien het. Nou daarmee stem ek saam, nee, ware aanbidding teenoor valse en afvallige aanbidding. Dit is die groot vraag. Dan die karakter en leerstellings van geestelike Babylon in die Nuwe Testament. Wat was die tweede engelse boodskap aan Babylon en wat was die rede vir die boodskap? Ja, ai. Dan het ek hierso, ek sien, jy het ook daar op die laaste bladsy is daar nou een prachtige diagram, wat ek nie ander plek al gesien het nie. Dit wys hier al die keizers, hulle datums wie hulle was, en parallel daarmee al die pause van die Romeinse Ryk, die pause se name, en elke plek hoe hulle die inpas in die Bybelse profesie. Soos agterkykers, bestel hierdie boekie daar, by Wally van Wyk, ons sit weer in sy naam op die skerm en sy kontakpersonehede, dus jy moet een wet om hierdie boekie daar te kry. Nou ja, om direct daarby te pas, hierso is nou een baie interessante korantberig en sy opskrif daar is Pope Francis and the Winds of Change. Nou die pause speel in die katholieke kerk speel een baie directe rol in eindtijd Bybelprofesie. Dit sê hier, the Argentinian has brought a breath of fresh air to the papacy, rejecting life in a luxury apartment for a room in an ordinary hotel. Nou praat hy so daar, wys het sy print waar hy daar is,
by leading a mass mocking the world of migrants and refugees yesterday at St. Peter's Basilica in the Vatican, highlighting his concerns with creating a poor church for the poor. Now, yeah. Then I said this on his return to the continent this week with a trip to Catholic majority Chile and Peru, Francis will not only speak his native Spanish, but also a vibrant spiritual and cultural language common to all. That Numi saw the first pope to address the U.S. Congress. Nou ja, hier zo speel ik weer een politiek, een profetische rol, nee? Die eerste ene wat die Amerikaanse congres daar toespreekt. Hij has a strong sense of human dignity and freedom, he says. But while one of the Americas has prospered, the other has become increasingly impoverished. Dus nou Noord-Amerika wat vooruitgang, zit Amerika wat achteruitgang dan. The Pope is very sensitive to the issue of social justice, a more Latin than North American theme. Hence, the interest he has for the peripheries in difficulty, Sorondo said, referring to France's support for those in on the margins. The Archbishop of Buenos Aires was virtually an unknown when he was elected on March 13, 2013, becoming the first pope to choose the name Francis, a homage to St. Francis of Assisi, who dedicated his life to the poor. The Argentinian hails from a family of Italian immigrants and became a sort of link between the old world and the new world, says Giovanni Maria Vian, editor of the Vatican's newspaper. Nou interessant, nee? Hij praat vlot Italiaans, want zijn ouders is Italiaans. Maar het goed geword hier in Zuid-Amerika, in Buenos Aires, in die area. Zoals hij praat Spaans en al die talen, zeker ook Braziliaans ook, en Portugees, want ook in ons baie verband, en Italiaans. Zoals hij het baie goeie ene daar. Maar nou zit het hier zo. The Pope is very critical of capitalism, which sacrifices human rights, a typical stance of the Latin American episcopate. He said, while Polish Pope John Paul II had denounced wild capitalism, France had taken a more concrete step, such as calling for a poor church for the poor and turning down luxurious papal apartment for a humble hotel room, he said. Maar die ding is, hy verwys nou na die ryk Noord-Amerika en die arm en arm wordende Suid-Amerika. Maar Noord-Amerika is kapitalisties wat hy veroordeel. Nee? Precies. En dis redelijk belangrijk is. Dan gaan dit anders op. His experience of the Argentine economic crisis has also shaped his idea of the misery of big cities, which fatally attracted poor farmers from the countryside in search of a better life, stripping them of their culture. His vision was strongly influenced by the theology of the people, the Argentine non-violent version of the South American liberation theology, a strain with a focus on the Marxist class struggle. And since his arrival in Rome, the Pope has created new Latin American cardinals, saying they bring with them a fresh air of new churches and a history of faith and of blood. In so doing, he's also reshaping in his image the conclave of cardinals that will elect his successor. So he said, I bring in daar American liberation theology, wat eindelijk een gevaarlijke ding is. Maar hy is baie vir die armes, maar die ding is, waar krijg jy die geld om die armes mee te help? Nee? Ja. So hy pas op om so baie anti-kapitalistisch te wees daar, want dis waar jou geld vandaan komt. Wel, precies, en kan jy jouself nou net indink, dat ons op enige ander systeem moet werken in hierdie wereld. Wat is die alternatief daarvoor? Communisme. Ja, en kijk hoe gaan we, communisme skep nie geld nie. Precies. So, kapitalisme skep geld. Ander woorde, en die God wat ons dien, ons is nou heidiglik bezig met een studie, met ons Sabbatstudie, waar ons oor materialisme en rijkdom, en geld is nie, om geld te heen, om rijk te wees, dit is nie een sonde nie, it's for the love of money.
Dis die liefde van haar geld, wat jy dit so doen, dat jy dit oordoen, met ander woorde, want het weer te raak. Ja. En hoe jy dit aanwend, daar is niks fout daarmee nie. Die mense is in die mag gesit om geld te kan hê, om besighede te bestuur, om in hoofd te wees, en dan ryker te wees as ander, want hulle het die vermoë om ander mense aan te stel, en na hulle te kyk, en na hulle families ook. Precies. Allemaal het die daar vermoë nie. En jy weet, dit is een Bybelse beginsel, om jou talente te gebruik. Natuurlijk. En dan met daai talente ander te help daar. Soos kapitalisme is eintlik in 'n sekere sin, hang of jy hom definieer, 'n Bybelse beginsel. Dis versekere Bybelse beginsel, is niks anders nie, want dit is hoe die wêreld werk. Ja. Jy het 'n besigheid, jy spandeer X bedrag, jy verkoop X produk, daar moet 'n profijt uitkom, met die profijt betaal jy jou werkers kyk na hulle families, met ander woorde die siklus van die ekonomie draai. Ja. Stel jouself voor, jy kry jou eerste groot profijt weer in, jy betaal nie jou werkers nie, jy betaal nie jou verskaffers nie. Ja. Die siklus van die ekonomie stop. Probleme, hy stop. En dit is die ander alternatief. So met ander woorde, suksesvolle besigheidsbestuur is Bybels, en dis kapitalisme. Ja. Niks, daar is geen ander systeem wat gaan werk nie, hulle het nou al seker alles probeer in die werk. Nou ek wil net so noem, reg langs aan hierso, is Church Credibility in Focus. En daar is 'n prent van katholieke mense accountable, protesters at a rally against Osorno's city bishop, Juan Barros, accused of covering up for a religious sexual abuser. Nou praat Liesel. In Chile, where the Argentine Pope arrives, Catholics have planned daily protests against his 2015 appointment of Bishop Juan Barros to head the small diocese of Osorno, a small city south of the Chilean capital. Barros has been accused of protecting his former mentor, Father Fernando Caradima, whom a Vatican investigation in 2011 found guilty of abusing teenage boys over many years. Caradima has denied allegations, and Barros said he was unaware of any wrongdoing. Sisters, jy weet, elke plek waar die paus arriveer is aan mense wat beswaar maak oor die misbruik, seksuele misbruik van die katholieke vader. Natuurlijk dit om priesters en lys aan te stel wat nie mag trein, is ook onbybels en abnormaal. Ja. Soos jy gaan sulke dinge kry daar. Nou ja, soos hy daar maar een moeilike tydjie voor. Ja, ek het hier in die Koran gekyk, Pope threatened. Nou, ek wonder of dit nou aansluit by daai story. Dit kan moontlik, ja. Hier in Santiago, die Vandals in Santiago attacked three churches before dawn yesterday, throwing homemade bombs that caused minor damage and leaving notes threatening Pope Francis just 3 days ahead of the Pontiff's visit to Chile next week, the police said. The Vandals, whose identity is still unknown, set fire to at least one of the churches at the nation's capital city and tossed pamphlets on the street as they fled. One of the pamphlets read, Pope Francis, the next bomb will be in your robe. Hai, dit is erg. Nou, ek wonder nou of dit nou deel daarvan is. Dit is een beetje erg, nee. Dit is van die ergste wat ons nog gehoor het van ons lees oor die paus. Ja, ek het nog nie daarin gehoor nie. Hier is een brug nou en het sê so, Christ statue burnt. En daar wys hulle die prentjie daar. Hai, kyk hoe swart gebrand daar so. The statue of Christ of the Pacific was partially burned after a fire at the monument at Morro Solar Hill in Chirolos, Peru, on Saturday. A giant Christ statue in Peru's capital city has been damaged by fire days before Pope Francis is set to arrive in the South American nation. Peruvians awoke on Saturday to find nearly the entire back of the statue charred black. En daar wys het daar hoe dit swart gebrand is daar. Fire Department spokesman said the cause was still under investigation. The statue is a replica of the famous Christ the Redeemer statue in Rio de Janeiro and was donated by Brazilian construction giants Odebrecht. The company is at the center of Latin America's largest corruption scandal, which involves several of the country's most prominent politicians. Nou ja, soos daar is maar een moeilike tydjie wat voorlê. Ja, Pope warns of a war. Pope Francis said yesterday that he was afraid about the danger of nuclear war and the world, where the world stood at now. His comment made as he flew over for a visit to Chile and Peru.
came after Hawaii issued a false missile alert. Ek weet nie of jy dit gehoor het op die nuus nie. Dit was 'n groot storie. Ja, ja, that provoked panic in the US state and highlighted the risk of a possible unintended nuclear war with North Korea. Asked if he was worried about the possibility of nuclear war, the Pope Francis said, I think we are at the very limit. I'm really afraid of this. On one accident is enough to precipitate things. He did not mention Hawaii or North Korea. Ja, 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 ja. As een ou, hulle spot mos of hulle, slink sê, hulle, het met hulle so'n bek geveg, die Trump en die ou daar Noord-Korea. Hmm. Trump sê mos, sy knoppie vir die atoombom is groter as die ander se knoppie, jy weet. Soos, ja, jy kan net daar een aankondiging kry, sy vierpaan, jy kom en jy gaan druk jou knoppie, en die wereld is verskrikkelijk. Ja, want wie gaan eerste druk? Wie gaan eerste druk? Want dan as jy tweede gedruk het, is die vierpaal by jou voor jou en by hulle is. Ja, ja. Jy sien? Nou, jy het mos gewoonlik die vierpaal om die ander vierpaal af te skiet. Eers, ons sal maar sien. Jy weet, ek kry ook gereeld die kerkboorde. En die kerkboorde is een baie interessante kerkkoerant. En daarin praat hulle vreselik baie van die ekumene en ekumene. Ons moet saamwerk en saamwerk die ekumene. En die een dominee daar gepraat en verwys na die katholieke kerk as ons moederkerk. Nou, ek het groot geword in die tyd van die Romeinse gevaar. Mm. Die Romeinse gevaar en Rome, katholieke kerk as gevaar. Ja. Maar jy hoor daar term nooit meer vandag en bestaan is nou ekumene en familie en vrienden ons met hande vat en allemaal saamwerk. Jy ook kort geword met die medie? Ja, nee, verseker. Nee, definitief. Daar die concept. Ja, dis moes wat ons onthou. Ja. Nou, ek het hier so, iemand vir my gestuur, een van ons kijkers, ons sê, baie dankie ook, een baie interessante klip hier so, oor die katholieke en oor die protestante en katholieke allemaal hande vat en saamgaan. En jy sê al hoe meer en meer, as jy die kerkbode lees, jy lees die verskillende tydskrifte, allemaal wil saamgaan as a happy, happy family. Maar, die nice ding is, nee, as jy nou die boekie lees, dan verstaan jy nou waar die boel hy gaan. Dan verstaan jy dit. Ja. Ja nee, daar die boekie wat die mense bestel daar, so dit is baie, en hy wees die hele perspektief. Ja. Maar jy moet nou kyk na hierdie klip, dit is nou regtig ook insiggewend, en wees wat eintlik daar gebeur. Dear friends, dear family, we are gathered here today to wed this beautiful couple. Mr. Papacy and Mrs. Protestant will take hands in the holy union of marriage before the Lord. Before we continue, I would like to ask everyone gathered here today as witnesses before the Lord to declare if there is any reason this couple should not be together. Are there any reasons? Anyone in opposition? Hallo, Martin! Come in! I'm so glad that you came. Finally, we can talk. Thank you for the invitation. Oh, and congratulations on your upcoming wedding. Thank you, my friend. I'm really amazed, though. Who would have thought that Miss Protestant and you would ever come together again? You fought like cat and dog. How did you manage to win her back? I call it the ecumenical movement. This movement requires everyone to put all their differences aside and unite for the greater good of humanity and lasting peace. Sounds great. Unity and so forth. But putting aside all differences, really?
Did you compromise to meet her halfway? Well, to a sense. I apologized as far as I was wrong. I offered her peace and security, and now I treat her with a bit more patience. Well put words, but let's cut to the point. Where do you stand on doctrines? Did you change yours to any degree? Martin, my friend, you know I am an old dog, but she is young and flexible, so we are making progress. Ah, so no compromise. I'm not sure if you're a dog or just a wolf in sheep's clothing. All I see is a superficial change of the outward appearance. Martin, my friend, listen to me. I have thought about this long. I know you are like a father to Mrs. Protestant, but this is much bigger than you and me. This wedding is the key to global peace, and I really need you by my side. Join me, and together we can rule this world. It will be the long-awaited kingdom of peace. You want me to betray truth for the sake of alleged peace? I can't do that. My foundation is the Bible and the Bible alone. Yeah, the Bible, the teachings. Don't be the old heretic. The world grew far beyond this issue of doctrines while you were away. Those 500 years have changed a lot. Today, it's the experience that matters. You should not be the last one to adapt. 500 years may have changed a lot, but the eternal God is obviously still the same. Time cannot turn truth into a lie. The Reformation became inevitable and struck you because your church advocated unbiblical doctrines, and today you still keep the same course. How can you promise peace to Miss Protestant? You want to walk together, but you don't have the same foundation. I'm sorry, but I cannot bless this wedding. You will break her heart. But we do have the same foundation. We serve the same Lord. We have the same Lord. Christ said, "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' will enter into the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven." Thank you for offering me all the kingdoms of the world and the glory of them. But I would rather wait for the kingdom of heaven, the kingdom of true peace. Talking about peace, what will happen to those who will not go along with this plan of unity? I think it's too late for such a serious talk. I still have much preparations to do. Excuse me, please. Brothers and sisters, our differences will be straightened out in heaven. The time to protest is over. The time to unite has come. Before we continue, I would like to ask everyone gathered here today, as witnesses before the Lord, to declare if there is any reason this couple should not be together. Are there any reasons? Anyone in opposition? As a father to his daughter, I write this to you. I cannot stand seeing you get hurt again. He has not changed. Think of the price you had to pay for your freedom. I beg you, do not go through with this. Ja, nee, eindig af, think of the price that was paid for this freedom. Jy weet, my ouers, aan my ma se kant was Saul gekom daar om te vlug van die vervolging van die katholieke daar as
Franse hugenote, protestante. Nou protesteer niemand meer nie. Dis nou net alles ekumene voor en ekumene achter in hande vat en die katholieke kerk het niks verander nie. Nou ek wil net vir kykers sê, as daar kykers is wat hierdie klip wil hê, stuur my 'n SMS of 'n WhatsApp en ek sal vir die aanstuur en baie dankie vir daardie kyker wat hierdie interessante klip vir ons daar gestuur het. Daardie een man wat hulle trou is natuurlik een van die hoof persone wat die groepe by mekaar bring. As jy kyk na al die ander uitsendings hier op Homebase, wys dit daar geweldig baie uitbeeldings van hoe die karismatiese kerke almal handvat met die paus en hoe hulle besoek afgelê het by die paus. Ons het mos gelees hier so al voornaal, maar baie van die ander sprekers ook daar, wys presies wat daar aangaan. Ja, en jy weet weer eens, terugverwysend na daai boekies. As jy daai boekies nou 'n bietjie lees en bestudeer, en jy kyk daai klip, dan verstaan jy dan verstaan jy kry insig wat hier aangaan en jy Bybelse insig. Ja, en dan wat jy doen is jy kyk net na hedendaags wat aangaan in die wêreld, die politiek van die wêreld. En dan kan jy dit sien gebeur. Jy kan sien dit is besig om te gebeur op hierdie aarde. Presies. Dit daai en mense vergeet. Weer ons het net daarvan gepraat van 3ABN. Ja. Mense vergeet wat hulle gehad het, wat hulle het nou. Ja. En eventueel vergeet hulle daarvan en word van hulle weggevat. Ja. Want hulle sien nie die tekens nie. Ja. Hulle sien nie die tekens van die tye van hierdie groot stryd waarin ons gewikkeld is in goed en kwaad nie. Mense sien dit nie. Hulle is te besig met hulle daaglikse lewens. Ja. Ai, nou ja. Dit was nou baie interessante klip en baie dankie vir die kyk wat jy vir ons gestuur het. Wat jy nou nog daar? Ja, kerke eis bewyse teen vrou in amp. Kerke eis bewyse. En dit gaan nou maar hier oor die gereformeerde leraar sal dit sterk oorweeg om hom op die keizer te beroep. Hoor nou daar, op die keizer te beroep. As die synode nie met die konkrete bewyse voor in dag kom dat die vorige synode besluit het teen die vrou in die amp op die Bybel gegrond is nie. En ek en jy het vroeër 'n bietjie gesprek daaroor gehad. Dit gaan nou basies oor of 'n vrou nou reg is om in die amp van 'n priester, 'n dominee te dien in die gereformeerde kerk. In die gereformeerde kerke in hierdie en dit is vir my ook snaaks dat in hierdie tyd ook in hierdie wêreld daar al hoe meer sulke gevalle is, nê? En dan is nie dit vrouwens nie, ons het die gay kwestie ook, dat hulle ook mag, en ek is seker daarvan, as jy die Bybel mooi gaan bestudeer, dan word daarvan verwys, dat al hierdie dinge gaan ook, al hierdie deur mekaar gaan in die kerke, daar is nie meer struktuur nie, en dit veroorsaak baie konflik ook in kerke, in argumente, in onsekerheid, oor hoe die ding gedoen moet word, jy weet. Ja, is 'n interessante brug daar, die Gereformeerde Kerk het ons 'n paar jaar gelede gesê, nee, hulle laat nie, vrouwens toe om dominees te word. Ja. En nou is daar so van die gemeentes wat nou beswaar maak en wil hê dit moet gebeur. Maar hoe gaan hulle dit nou hulle beroep die keizer? Hoe? Gaan hulle hofsaak maak in die kerk soos van die NG gemeentes nou teen die synode nou? Die synode besluit hulle omdraai oor die gay kwestie. Ja. Gaan hulle ook so die keizer seker nou die staat, nie die regering, die grondwet. Die hof. Seker nou die hof, die grondwet gebruik om te verseker dat vrouwens die amp mag beklee van 'n dominee. Ja. Baie interessante verwikkeling daar, ons laat nou maar moet sien. Hulle eis is nou afgekeer daar deur die leiers van die gereformeerde kerk, maar ons wil kyk of daar nou ook hofsaake uitspruit soos aan die NG kerk met die gay kwestie daar. Ja. Wat nog hangende is. Hier is nou ook 'n ander bruggie ook oor die gereformeerde kerk en daar sê dit doppers besluit of hulle dele van die NG Kerk se liedboek wil sing. Dan praat hier. Die Gereformeerde Kerk in Suid-Afrika, die GKSA, besluit van dese week by hulle algemene sinode sitting in Potchefstroom of hulle 'n groot deel van die NG Kerk se liedboek by hulle liedereskat sal voeg. Die hart van ons gemeente sang bly steeds die psalms, wat dan aangevul kan word met liedere wat tot versameling liedere bydra. Vooral in die Nuwe Testamentiese lig, sê Dominee Cassie Oukamp, lid van die kommissie wat die legitimiteit van die liedere ondersoek. 'N groot rede vir die ontstaan van die GKSA in 1859, kyk nou, 1859, 150 jaar gelede, meer, nê, in Rustenburg, was omdat kerke gedwing is om gesange saam met die psalms te sing, verduidelik Oukamp. So dit het die groot skering veroorsaak wat jy mag sing. Party het ons gesê jy moet net van die psalms sing.
In 1936 het Tosius 50 skrifberuimings geskryf. Dis in die Bybelteks in digtelike vorm. Ons kerk het hierdie skrifberuimings vir eredienste goedgekeur. Nou is daar, nou sê hulle so, Oukamp sê dat daar by die algemene soeringsings in 2012 en 2015 telkens minstens 30 skrifvertroue liedere uit die liedboek as ook nuwe komposisies by die GKSA se liedereskat gevoeg is. Sedertdien is die volledige liedboek aan die deputate voorgelê vir goedkeuring. Hulle het 196 liedere beoordeel waarvan 136 vir goedkeuring aanbeveel is. Nou ja, ons hoop nou maar net hierdie singery en liedere is ook nie weer 'n bron van twis soos wat dit die vrou in die amp is en ook van die gay kwestie is. Ons wil kyk wat daar gebeur en wat se brugte daar voortspruit. Ja, hier het ek nog 'n interessante enetjie, die kerkdiens in Langa gehou vir Antipet, Patricia de Lille. Ja. Jy weet, dit is nou maar, dit sal 'n jammer te wees, maar nou sy in die moeilikheid en nou is haar klomp druk op haar en goeters en nou wil sy kerk toe gaan. Jy weet, dit is ook maar altyd een van daai dinge en dit is altyd 'n jammerte. Ek sê nie dit is so nie, maar as dit so is dan sal dit 'n jammerte wees. Patricia de Lille, die burgemeester van Kaapstad, het gister by 'n biduur wat spesiaal vir haar in Langa gehou is, in trane uitgebars. Dit was enkele ure voor die Demokratiese Alliansie se hoogste besluitnemingsliggaam, die Federale Raad, haar lot sou bepaal. Ai. En ons weet hierdie geveg is ook nog weer aan die gang, maar weer eens daar word die kerk weer ingesleep. En nou moet hulle gaan bid daarvoor. Dis nou net sowel om te gaan bid nou vir water wat opraak in die Kaap nadat dit te laat is. Ja, nou kyk nou hierdie koerant, sy interessante invalshoek. Hierso bo is die opskrif Amen sis Pat. En daar is sy en daar's al die gemeentelede waar hulle hande oplig daar en sê hands of the people's mayor. Maar nou sê dit so. Kerk loop kan 'n mens 'n politieke lifeline bied. Dan hulle moet as jy mense soek in die politiek by jou werk nie, dan het jy nog 'n lifeline by die kerk. Die kerk gee jou 'n lifeline. Ons is 'n familie. Ons praat ons altyd in die kerk van ons, die familie. Ja, ja. Soos die kampvergaderings naweek is die familie gaan by mekaar kom. Ja. Maar dit is ook so, nee. Die kerkfamilie. Dit is ook so. Ja. So mense moet ook die goeie daarin sien dat daar is baie afgedwaalde skape wat gelukkig altyd kan terugkeer mits hulle nog die tyd het om dit te doen. Soos in die tyd 'n week voor laat die skip begin seil het of Noag se ark begin seil het. Het die ouens nog kans gehad om op daai ark te klim? Presies. Staan jy? So jy het nog tyd en as jy dit in tyd maak dan dat selfs die dief aan die kruis, langs Jesus, toe hy gesê het, "Onthou my net." En Jesus het gesê, "Jy sal saam met my eendag in die paradys wees." Met ander woorde, hy daai dit was omtrent die laaste wat jy dit kon gelos het, die langste wat jy dit kon gelos het, daai ou op die kruis langs Jesus. Maar jy weet, ek dink daardie man op die kruis langs Jesus was lankal al soekende. Hy het nie van 'n blank skielik gesê, "Here, red my nie." Hy het die dinge dopgehou daar. Hy het uitgesien die Here se lewe daar. Hy het begin dink, hy het 'n behoefte gehad daar. En na daardie behoefte was op die kruis weens sy sondes, toe het hy vir die Here gevra, nee, dit was 'n hele aanloop daarso. En toe sê die Here, "Ja, nee, as hy in die hemel kom eendag, sal hy daar ook wees want hy's daai last minute decision wat hy gemaak het." Ja, ja, maar dit was 'n oorgawe na 'n hele lang aanloop. Ek sal graag wil eendag in die hemel opkyk. Wat was daai lang aanloop gewees? Die ou ja, wie was die ou en sy hele lewensverhaal het hy daar? Want kyk, die ander een het 'n ander besluit gemaak, nê? Die ander een het sarkasties mos gesê, "Jy kan jouself," wat het hy gesê? Hy het mos gesê, "Jy kan jouself red." Ja. Mos. Ja. Hier sien die ander een het nie 'n behoefte gehad nie. Daar was nie 'n aanloop nie. Hy was nie soekende na die waarheid nie. Hy het nie die Christus se loopbaan dopgehou en gesien, maar hier is iets buitengewoons nie. Hy was presies, dis 'n baie goeie illustrasie daarop. Nee, nou gou, hy het nie belang. 'N Ou het nou die dag iets interessant gesê. Hy sê die een ou het niks meer hoop gehad nie. Ja. Toe worry hy ook nie meer nie. Die ander ene het nog steeds hoop gehad. Daar moet iets beter wees. Ja, maar die een ou was nie soekende nie. Ja, hy het nie hoop gehad nie, maar hy was ook nie soekende presies, nie. Presies, ja. Jy sien? Nee, so staan dit. Dit kerk loop kan 'n mens 'n politieke lifeline bied. Dit blyk die geval te wees vir die burgemeester van Kaapstad, Patricia de Lille. Die idee gaan de Lille vir eers nie in die pad steek nie. Nou staan hier so onder. Sy is voor die aankondiging het de Lille 'n kerkdiens bygewoon.
Sy is hartelijk verwelkom in die stampvol World Harvest Christian Ministries Kerk in Langa. De Lul was onder skoot nadat FedEx haar aangeklaard vir onder meer haar bijdrage tot die beweerde corruptie in die stad Kaapstad, het departement van vervoer. FedEx het hy geaanklaan, dit is al die vervoer, wat al die pakkies lange vervoer. Ja. De Lul ontken echter die aantekings. Sy het 'n traan gestort toe die biskoppe hande op haar geleed. Voordat voorbinding vir haar gedoen is, is sy die geleentheid gebied om die kerk toe te spreek. Nou, nie enige kan sommer enige kerk toespreek, nie, kan nie sommer daar so die kansel bestuig nie, nie. Ja. Nee, nou kan sy die kerk toespreek daar, nie, soos dit bied daar een politieke lifeline. Ja, hier het ek ook enigie wat daarby aansluit, sympathy for the Lul dries up with Cape Town's water. O, so twee gaan saam. Sympathie. Ja, daar is een bietjie droog gemaakt met die waterkwestie ook. Ja, want hy sê dat Capetonians woke up today to the knowledge that within 99 days their taps could run dry. The date of day 0, April 22, is moving as a moving target and it depends on a host of factors including consumption levels and the success of augmentation initiatives such as groundwater extraction and desalination. Every time Cape Town misses its daily consumption target of 500 million liters and so far it hasn't even come close to hitting it. Ja, ai. Ja, so met shame. Jy weet, ou, daar is ook baie druk op hulle en ja, mens wil nie in haar skoene wees op hierdie stadium van die geveg nie. Nou, hier is nou een mooi prentjie wat die hele story bietjie uitbeeld daar, een tekenprentjie daar van Fred Mouton. Nou, daar staan Grant Tweek, die DA voorsitter in Kaapstad Metro, nou sê, slechte nuus Patty, politieke vertrouwe in jou is nou ook op, soos het droog nou ook op, nee? Politieke vertrouwe in jou droog nou ook op. En daar wys dit daar die gemiddeldamvlak oor die val, Kaapstad droogte krisis, stort in 2 minute, hergebruik skoorsteenmasjien water, bad is verbode, gaar water op, motor was taboe, plante slegs grys water, vang elke druppel. Gooi liever whisky by jou whisky. Gooi liever whisky by jou whisky. Maak hom 'n dubbel. 'N dubbel. Skoon. Skoon. Heelwat skoon. Skoon van water. Ja. Ai, nee? Hare was 30 sekondes. Ek wonder hoeveel vrouwens kan dit regkry. Dan is onderstaande. Sal maar sien hoe lang sy nog kop bo water gaan hou daarso. Nou ja, die dalol. Wel, dis goed as jy jou vertroue in die Here gaan stel, en na die Here opsoek, maar jy weet, om kerk te gaan vir 'n show, een mens het 'n bietjie vraagtekentjie daar. En al hierdie dinge, jy weet, is aan die einde van die dag, wanneer jy tyd het, om byvoorbeeld nou, sê maar, hy boekie te koop en te leer van hierdie eindtyd profeseer, ja, doen dit. Ja. Wanneer jy tyd het om 'n stasie soos 3ABN, Homebase TV, in te ondersteun, ja, doen dit. Ons het dit, dis in ons midde, dis gratis, dis so goedkoop, jy kan dit gratis noem. Precies, precies. Om hierdie boeke te lees, maar wanneer dit verby is en is weg, dan is dit te laat. Ja. Jy weet, in die tyd vir haar om nou ewerskielik 'n plan te maak, toe hulle die kans gehad het, maande gelede, 2 jaar terug al, 18 maande terug, 12 maande terug, toe was daar nie so groot boei gemaak nie. Nou is dit, en is amper half te laat nou. Ja. En dit laat my ook dink aan die eindtyd, jy weet hoe dit gaan wees, dat mense 'n last minute thing wil doen. En ek glo nie, ons allemaal gaan in die bevoorregte situasie wees, soos die dief aan die kruis langs Jesus, wat daar op die einde kon hy nog wegkom daarmee, en Jesus het vir hom gesê, jy gaan saam met my in die paradijs wees, want dit is nie hoe die profesie in die Bybel sê, dit gaan gebeur nie. Ja. Hy gaan party gaan in die slaap gevang word. Ja, en die mens wil nie in die situasie wees nie. Jy praat so van 3ABN, nie, 3ABN saai nie meer uit nie, want daar was nie voldoende steen vir hom nie. Ja. En daarover wil ek vir die kijkers weer vraal herinner aan die nieuwe optie, nieuwe program by Homebase, die vernootskap optie. Word een vernoot van Homebase? Ek kan net een SMS stuur. Jy weet, baie keer dan is, wil ek vir een plek bykie een bijdra maak, dierewelsyn, of Meals on Wheels, of wat, maar jy kom nie so ver om te gaan een debietorder invul en al die type dinge nie. Soos nou is het baie makkelijk vir die mense. Hulle vat hulle foon hier so, en hulle stuur net daar een SMS en sê vernoot, is al. Tik net daar die nommer, op die skerm gaan hy nou net die nommer wys daar, wat jy moet intik, jy tik daar die nommer in daar, en jy stuur die boodskap vernoot, en dan bel Homebase jou terug.
dan vul hulle in al die besonderhede vir die debietorder. Ja. En jy maak 'n bydrae R70 of meer of wat, en so kan 'n mens die stasie stabiel hou. Want my groot ideaal is dat hierdie hangbuis ook uitsaai op OpenView. OpenView is die andere kanaal waar kruiskyk opsaai en onmiddellik kry mense 'n miljoen kykers ekstra by. So as die fondse genoeg is, dan kan ons oorgaan en ook uitsaai op die OpenView kanaal daar. Ja. Soos ek wil vir kykers asseblief aanmoedig, dit sal op die skerm verskyn, die SMS nommer waarheen jy kan die SMS stuur om 'n bydrae te maak. Hierdie stasie saai uit eindtyd boodskappe, eindtyd waarhede, eindtyd profesie om die koms van die Here te verhaas. Maak 'n bydrae. Ons benodig fondse. Ons wil graag uitbrei, maar ons kan nie, daar's nie genoeg fondse nie. As die Here u beïndruk, ons sê vir u baie baie dankie vir die fondse wat u bydra en daarmee sê ons vir u totsiens. Geseënde week vir julle, totsiens.